Episode 15. Rome brand af. Dis om jou bietjie te bemoedig met Bybelgeskiedenis. Ons Christene word van oral vervolg. Hoe meer hulle ons vervolg en onderdruk, hoe meer nuwelinge kom tot bekering. Die Here word meer en meer verheerlik. Met skok moes ons verneem, Petrus is ook gevang en word afgevoer na Rome. Nie een van die apostels is meer jonk nie. Hulle het al lewe vir die evangelie opgeoffer. Uit die vorige brief van Lukas verstaan ons dat Petrus die bewaarders wat oor hom toesig hou ook tot bekering gebring het. Petrus, ek is die wag wat oor jou is. Jy het my na Jesus gelei. Hier is iets vir jou om te eet. Luister, ek is nou alleen. Vertel my nog meer van Jesus en hoe ek moet maak om hom te volg. Ek het jou vertel van die pad wat hy geloop het en sy passie vir siele. Hoe hy ons geleer het, hoe hy gekruisig is, sy opstanding en sy hemelvaart. Nou is het belangrijk dat jy jou laat doop. Met die Heilige Gees gevul word en dat jy deur die Heilige Gees sal lewe, heiligmaking nastreef en alle mense op jou pad na Jesus Christus sal lei. Dit het ek reeds begin doen. Ek het my hele gesin na Jesus gelei, ook soos jy weet, het al drie ons medewagte oor jou, ook ons harte vir Jesus Christus gegee. Dis die regte ding om te doen. Moenie ooit jou geloof prysgee of mense probeer tevrede stel en God tweede stel nie. Selfs al word jy vervolg, bly vertrou op God. Petrus, ek dink ek wil my vrou laat inkom as besoeker. As ek 'n houtbad inbring en vol water maak, sal jy asseblief my, my vrou en my twee kinders doop. Dit sal 'n voorreg wees. Maar jy weet dat as jy uitgevang word, sal jy sterf. Daarom moet mede-Christene vooraf bid vir beskerming. Wanneer beplan jy die doop? Asseblief Petrus, so gou as moontlik. Hulle is hier by die wagkamer. Hier is my vrou Sofia en my twee seuns Petrus. Ek bring so lank die bad met water in. Goeiedag my suster en Jesus. Ek groet julle in sy wonderlike naam. Ek verstaan julle wil gedoop word. Verstaan julle waaroor die doop gaan? Maar wag, kom ek vertel julle eers 'n bietjie meer. Apostel Petrus, dis 'n eer om vandag die ou mens af te staan. Doop my asseblief in die naam van Jesus Christus. Kom julle, ons sal moet gou maak voor die nuwe skof opdaag. Kom klim in die bad. Lees sommer so half terug, my suster. Ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Prys die Here. Doop my asseblief ook nou, Petrus. Wagse gesin het hulle laat doop. Voor enige onraad vermoed kon word, is almal terug huis toe. Die ander twee wagte het ook met elke geleentheid gekom om meer van die evangelie te hoor. Here, nou is ek alleen. Ek is nie meer 'n jong man nie. My kragte het minder geword. Here, ek bid tot U dat U krag uit die hemel sal gee, dat mede-Christene en veral die wat die evangelie moet verkondig, nie moeg sal word nie. Here, U weet dat Johannes nou 'n gevangene in Patmos is. Versterk hom asseblief, Here. So is Andreas ook gekruisig. Jakobus is op bevel van Herodes met die swaard gedood. Here, U oë het alles gesien.
Selfs Filippus wat in Egypte in die tronk gegooi is en daar gekruisig is. Ach Here, onthou u Bartolomeus. Hy het verskrik ook vir die evangelie in Indië gelei. Hy is lewendig geslag en Thomas is in Indië met 'n spies gedood. Simon is in Engeland gekruisig. Maar ons sal volhard, Here, want ons lewe is u en u alleen. En die Heilige Gees sê vir Petrus, môre gaan jy uitgelei word, maar nie soos jy dit wou hê nie. Here, ek is gereed, want dan is ek by u. Petrus, Petrus. Toe maar, ek verstaan alles. Julle lyk so bedroef, maar ek is opgewonde. Ek weet julle het gekom om my uit te lei vir teregstelling. Moenie sleg voel nie, ek het net een versoek. Nou, hoe weet jy van jou teregstelling vandag? Die Heilige Gees het dit reeds gisteraand aan my bekend gemaak. My versoek is net dat julle sal sorg dat ek ondersteboe gekruisig word. Ek is nie werd om soos die Messias regop gekruisig te word nie. Kan ek verder vra dat ons sal saam bid voordat julle my uitlei vir die kruisiging? En vra dat God julle sal versterk en dat julle moed sal hou. Hulle het saam gebid. Die wagte moes sterk wees om nie emosioneel oorweldig te raak nie. Petrus het hulle hierna geseën, waarna hulle sy hande vastgebind het en hom uitgelei het om gekruisig te word. Maria, ek skryf nou 'n brief aan Johannes in Patmos. Ons harte is stikkend. Ons sal moet volhard en jong manne soos Markus en Timoteus gedurig in ons gebede opdra en hulle bemoedig dat hulle die leierskap kan oorneem. Vanaand het ons uit die Bybelgeskiedenis geleer dat wanneer ons Heilige Gees gelei lewe, ons geloof onder druk sal versterk.